Dieselfde boodskap wat ek vir u wil sê is, ons soek net police visibility sodat ons drywers kan ordentlik ry. Hulle werk doen soos hulle moet doen, hulle werk sonder fear, because vene word gevat. Klippe word in die pad ingesit. Drywers word se geld word gerop, drywers word uitgetrek, kaal uitgetrek, die drywers wil nie sake maak nie because hulle lewe is in danger. Customers, passengers, almal is in fear. Hulle goedes word ook gevat en geroep. Die gaan sommer op 'n daaglikse basis wat hulle vuil hande deur ons gesigte klap en so aan te sommer die geld tussen sakke ruk. Ons phones en so aan te Funerals ry. Ons funerals ry, we, hulle moet ons rondry en so aan te ons kan nie ons brood op die tafel ordentlik sit nie. Ons vrouens is ook in fear because as ons uitgaan in die oggende, as vroegoggend wat ons die vene moet gaan haal, dan is daar niks boere nie, niks was niks is daar nie. Dan moet ons deur die gangsters loop. Net om ons wen te gaan haal, om later in dieselfde van dieselfde gangsters geroep te raak. Sy by jou man gedou en te vertel oor die waarheid waar jou man hier langs aan jou is. In Sea Winson. Hy het nog 'n guarantee sone, whatever the case may be. Sea Winds, ja. Hoor gou. Julle moet verstaan, die precincts word opverdeel. Verdeel, ja. Steenbok, as jy die kante van Military Road is, aan die kante van Military Road, dan is hy Muizenberg. As jy aan die kante van Military Road is, dan is hy Steenbok. So please bear in mind, want sy kant af het hy vir ons gesê hy gaan police visibility hê. Okay? Wow, wonderful. 4 o'clock. Now he asked me that actually was his question to me. When do you want the people there? So I said from 4:30. In the morning. From 4:30 in the In the morning. morning, yes. So guarantee it. Alright, guarantee. Dankie. Guarantee vir ons. Ek het maar nog gesê, ek kan hy. Okay. Dankie. Ja.